Dit is maandag aand en dit is tyd vir 'n gesprek. Baie welkom. Later in die program bespreek ons die eerste herdenking van Hamas se aanval op Israel. Ons bekyk 'n peiling wat wys die meeste Suid-Afrikaners steun die regering van nasionale eenheid terwyl die EFF se steun skerp daal. Ons vra ook of daar enige sprake is van die beloofde nasionale dialoog. Maar ons begin met misdaad. Na 'n vlagontvoerings onlangs wonder talle of genoeg gedoen word om die nuwe misdaadtendens in sy spore te staan. Net verlede week is 'n jong student van die Universiteit Stellenbosch ontvoer. Verder hieroor te gesels verwelkom ek die hoof van Bidwest Protea Coin Wal de Wal en saam met hom is die misdaadontleder Dr. Christe Kok. Christo, volgens die jongste misdaadstatistieke is daar tussen April en Junie van jaar 3500 ontvoerings in Suid-Afrika gewees, verlede jaar meer as 15000 gevalle. Ons is 6de in die wêreld as dit kom by ontvoeringsverlospryse. Wie is die teikens? Dit verskil. Ons moet mooi verstaan dat die regte ontvoering waar daar 'n losprys geëis word, is eintlik baie min. Dis onder die 2% van al daai getalle wat jy nou genoem het. Dit wil sê dis eintlik baie min. Baie van ons hijackings of van ons ontvoerings is gekoppel aan byvoorbeeld kapings, motorkapings, selfs huisroewe. Want volgens ons definisie van ontvoering is dit 'n geval van jy word teen jou wil aangehou. Dis nie 'n geval dat daar noodwendige losprys gevra gaan word nie. Maar die nuutste tendens, die een wat nou regtig die syfers nog verder in die hoogte invat, is waar mense ontvoer word, selfs gewone arbeiders van restaurante en so, as hulle vanaand terug gaan huis toe met 'n taxi, dan word hulle deur 'n verkeerde taxi opgetel, ontvoer, na ATM gevat, en dan moet hulle die karige salarisie wat hulle het, die bietjie geld, moet hulle oorbank aan die ontvoerder. So dis jou heel nuutste tendens. Waar het ons enige idee hoe gesofistikeerd hierdie syndikaate is, of is dit maar opportunistiese misdadigers? Ja, ek maar beide, maar opportunisties oor die algemeen. Jy moet aanvaar, dis 'n inkomste vir hulle, dis 'n inkomste. So jy het 'n keuse van langs 'n spoorlyn gaan stap en 'n stukkie kabel steel vir R150, of 'n selfoonbattery, betrokke raak in misdaad soos wat Chris genoem het, in ATM-bommes, in CIT, of jy gaan vat iemand langs die pad en jy sit hom in 'n sek en jy vra 100.000 of 50.000. So ek dink die risk is laag en ek dink dis 'n baie goeie inkomste generation. Chris, as ons kyk na misdaad, van tyd tot tyd sien ons dinge kop uitsteek. Dit is maar ook siklies. Jy weet, jy moes al vir 'n hele paar weke in die koerant lees oor transitierooftogte en dan neem dit weer af. Is hierdie dieselfde soort misdadigers wat hulle nou wend na hierdie soort misdaad juis omdat dit makliker is en so lonend? Ek dink nie byvoorbeeld transitorowers. Transitorowers is 'n spesie op hulle eie. Hulle is in daardie tipe van misdaad en jy gaan hulle ook nie maklik nou skielik na 'n misdaad waar hy 'n verpleegster of 'n suster of 'n restaurantwerker ontvoer en 'n kleiner bedragie eis. Want hulle kan nie baie nie. Ek meen, dis maar net die salarisie wat daar ergens in 'n rekening lê. Ek dink dis verskillende soorte misdadigers. En die feit van die saak is net, hierdie mense is gewapen. Hulle gee nie om geweld te gebruik nie. Hulle gebruik sommer geweld van die begin af as 'n soort van 'n terreur. Van die begin af slaan hulle eers die slagoffer redelik dik om te wys dat hulle is ernstig en hulle sal doodmaak. Wel, daar's berigte dat die oortreders wat die student in Stellenbosch verlede week ontvoer het, hulle is aangekeer ook in die tuinroete, hulle is glo van die buiteland. Is meeste van hierdie ontvoerders, is hulle van die buiteland? Dis beide. Want jy weet, ons het laasweek 'n geval gehad, so minstens R10.000, wat hulle iemand se vrou gevat het en net eenvoudig R10.000. Jy moet aanvaar, enige iemand, al is hy werkloos, sou ergens 'n familielid hê wat R10.000 kan bymekaar maak of leen of by familie raap en skraap om R10.000 te kry. Dis nie 'n groot bedrag nie. So die tradisionele die rykman ontvoering van 30 miljoen, ons is verby daai era. Ja. Ons is nou by 'n geldmaakskema. Ons is nou 'n geldmaakskema. Die gevaar hiervan is korrupsie tree nou in. Met ander woorde, Chris kry 'n klein bedragie van 'n miljoen rand. Ek hoor dit en ek sê vir Chris, kom ons gaan beide in hierdie ding in en ons
ons eenvoudig maak net of het 'n ontvoering is en ons deel die R1000 of die R1 miljoen en ons gaan nog eis, want daar's nou dis daar nog versekering ook vir dit. So dit raak net 'n speletjie nou en dit is 'n baie moeilike speletjie. En om hok te slaan is bietjie moeilik, want jy het so bietjie 'n onderhandelingsondervinding met 'n cyberondervinding nodig om by die kalpers uit te kom. Maar nou vat jouself as jou geliefdes ontvoer is, jy wil my jy losprys betaal, want jy is so vinnig en jy wil so vinnig as moontlik wil jou geliefde terug hê, en as dit 'n aanvaarbare bedrag is soos Chris sê, dan gaan raap en skraap jy om jou geliefde terug te kry. Dan jy nie tyd vir die polisie nie. Chris, hoe maak 'n mens dit minder lonend? Die ander ding kan ek net voor ek daai in 'n antwoord is ook jou banking, die sogenaamde banking app. Ek weet nou nie in Afrikaans wat die woord daarvoor is nie. Maak dit ook makliker. Jy kan 'n ou ontvoer en nou dwing jy hom om op sy banking app die geld oor te betaal en selfs 'n lening aan te gaan. Dit gaan so ver dat hulle dwing die persoon om 'n lening aan te gaan wat jy op daai app kan doen en dan ook daai geld in 'n rekening in te bank, en as jy daai rekening wil opvolg is hy alweer klaar te gebank in 'n onbekende rekening. Hulle jy kry verskillende kategorieë. Die ouens wat klein geld vat, maar hulle vat baie verskillende mense se geld en uiteindelik het hulle 'n mooi sommetjie bymekaar. En dan die ouens wat gaan vir soos hierdie mense met die banking app, waar hy tog oordeel aan die persoon, die voertuig waarin die persoon ry, waar hy woon of waar sy woon, dat hier is iemand wat ek 'n bietjie geld. Maar hoe maak 'n mens dit minder lonend? Wel, die enigste ding vir minder lonend, jy moet hulle vang. Jy moet hierdie mense vang. En dis nie so maklik nie. Dit is nogal 'n aansienlike probleem. Dis nie altyd opvolgbaar op cybervlak nie. Om hierdie mense na te spoor of op te spoor nie. En dit is nou so 'n algemene ding dat die polisie gaan baie sukkel. Hulle gaan baie sukkel. Maar waar ons lees ook van polisie betrokkeheid in sommige van die gevalle. Dit is so. Jy moet onthou hierdie mense sou vir hulle 'n ondersteunings basis kry wat hulle ondersteun, maar ook al hulle opereer. Jy kan baie keer vir jouself vra, hoekom opereer hulle in 'n spesifieke gebied? Hulle opereer in 'n spesifieke gebied want hulle het 'n ondersteuningselement daarso. Jy moet nou as hulle gevang word, is daar seker goed wat moet gebeur. Daar's dossiere, daar's polisie, daar's howe, daar's goed wat moet gebeur. En al daai goedes kan korrupsie intree. En die kans dat hy loskom is goed. Wel, jy het nou gepraat oor daar's nou versekerings hiervoor, maar wat doen ander mense en veral miskien die meer welgestelde mense? Sien jy 'n toename in hierdie soort individue wat lêwagte kry? Ek bedoel praktiese gesproke, wat kan jy doen? Ja, dit is 'n moeilike ding om terug te kom net na die vraag. Jy weet, dit is 'n bietjie van 'n catch-22. As hoe stop ons dit? As niemand betaal nie, dan stop die speletjie. Maar almal gaan betaal. As ek nou 'n oproep kry, my vrou se gevat, hulle soek 'n bedrag wat binne my sak is of net buitekant, dit gaan leen geld. Ek kry dit en ek betaal en ek soek my vrou terug. Ek het nie tyd om nou nie na die polisie toe te of na die polisie toe te gaan en te kyk. Ek kry my vrou terug. Jy dieselfde en ek dink Chris dieselfde en ek dink almal dieselfde. So bietjie van 'n catch-22. So baie moeilike ding om 'n hok te slaan. Die ding moet gebeklei word. Hulle moet deur die hof gesit word en dan moet doeltreffend moet hulle 'n vonnis kry en dan moet hulle moet geleer raak. Ek is net laasens en kortliks is daar taakmag in die polisie wat spesifiek hieraan aandag skenk. Hulle het nou so 'n groep blykbaar gestig en ook in verskillende plekke. So daar is iemand wat hierna kyk. Maar dit is 'n redelik wyd verspreide ding en dit gaan baie moeilik wees. En ek is net bevrees as ons kyk na die tekort van speerders byvoorbeeld in die polisie. Dis geweldig. En selfs die speerders wat daar is, die hoeveelheid ervaring, dit is 'n groot vraagteken wat 'n mens daaroor kan plaas. Skrikwekkend. Chris Wall, baie dankie.